Yes man, jy's great. Hierdie week ingeskakel het en geluister het. En weet jy, God sê, jy moet anders te wees. Nou vra ons hoe. Die hoe is om jou denke te verander. Nou, jy het beheer oor jou gedagtes, en die manier om jou gedagtes te beheer is om God se woord te vat, geestelike woorde te kry, om geestelike gedagtes te hê. Geestelike gedagtes veroorsaak geestelike reaksie. Nou, ek sê altyd, die lekkerste ding in die lewe is om die stem van die Here te hoor, te doen wat die Here te sê en ervaar dis in die koel. Dis verskriklik lekker. Maar as jy nou daaraan dink, hier hoor ek 'n geestelike, ek lees dalk, ek hoor die Here, 'n geestelike woord wat ek hoor, dit veroorsaak 'n geestelike gedagte. Dit wat ek dink oor iemand, oor myself, wat ek moet doen, dit 'n geestelike reaksie en dis verskriklik lekker in my lewe en ek lyk anders te as die wêreld. Nou moet jy iets onthou. Jou brein het twee kante. En hierdie week wil ek afsluit met hierdie ding. Jy het twee kante. Jy het 'n positiewe kant en jy het 'n negatiewe kant. Jou brein het nie 'n neutrale grond nie. Daar is nie nog 'n breintjie daar tussenin. Nou staan jy neutraal nie. Of jy's positief of jy's negatief. Dis al wat dit is. Nou, iemand verduidelik dit so. Jou brein het 'n klomp werkers hier binne in hom met 'n voorman. Nou hoor die voorman van die negatiewe kant, sê maar die oggend as jy opstaan, ag nee, hierdie is 'n bad dag, ek is nie lus om op te staan. En daai voorman sê, ei, hoor wat sê die manager, dan roep hy al die werkers by mekaar en sê, luister, vandag gaan ons negatief wees. Skielik is jou bene seer, skielik voel jy sommer nie lekker in jou lyf nie, jy is sommer te neergedrek, jou emosies is nie lekker nie, want voorman negatief sê, jylle moet werk, en daai negatiewe manne werk, hulle werk in jou brein, en jou denke het 'n invloed op jou hele lewe, die manier hoe jy praat, die manier hoe jy voorkom, negatiewe vibe wat jy net uitstuur, dit het net in jou lewe. Nou, as jy die môre opstaan, en jy sê, man, prys die Here is my herder, ek kort niks nie, hy help my, hy is met my, ek begin te sê, dit wat God sê, dan kom positief voorman, sê, hey, hoor wat sê die manager, en hy roep hy 1000 werkers by mekaar, en sê, vandag gaan ons positief wees, man, jou pyne is somme weg, jy voel somme beter, jy voel opgewonde, emosie is somme reg, jou reaksie is anderste, jy het somme vrede met mense, jy prys die Here, loof die Here, want dit wat jy gedink het, nou sê ek nie vanmôre, jy moet net positiewe gedagtes hê nie, nee, ek sê, jy moet geestelike gedagtes hê, onthou, geestelike woorde bring geestelike gedagtes. So meer jy geestelike woorde lees, hoe meer jy God se woord in jou inkry, hoe meer geestelike woorde daar is, hoe meer het jy geestelike gedagtes. Geestelike gedagtes is positiewe gedagtes, gedagtes van lewe. Onthou wat Johannes 6:63 sê, Jesus sê, dit wat ek van julle sê, kom van die gees en bring lewe. Een vertaling sê, is gees en lewe. Jy moet onthou, dit wat God met jou praat is gees en lewe. So laat toe dat God se woord binne in jou praat. Weet vandag dat God jou lief het. So nou vra ek vir jou, wat sê jy oor jouself? Jy kan ons met jouself kom praat. Ek sê vir myself, luister Johan, God het my lief. En ek dink die Here het my baie lief. So ek dink dit en ek dink, God straf my nie, hy is nie kwaad vir my nie, hy is lief vir my, hy voorsien vir my, hy gee vir my. Die oomblik as ek sê, hier is sommer reaksie, ek kry sommer hoendervleis, daar is sommer reaksie in my liggaam, want weer eens, dis wat my gedagtes is, dis geestelike gedagtes, wat geestelike reaksie in my het, as nie vrees in my hart nie, want ek doen wat die Here sê, ek luister vir die Here, so ek vra jou, luister vir die Here, doen wat God sê, wees ingeskakel op God se woord, die week het die Here gevra, wees anderste, hoe kry jy dit reg, om jou gedagtes te verander, laat God jou gedagtes verander, jy verander dit, deur geestelike woorde, wat geestelike gedagtes bring, kom ek bid vir jou, Jesus dankie, dat jy ons gemaak het, en ons besonders gemaak, en jy wil hê, ons moet soos jy wees, nie soos die wêreld nie, dankie Here, dat jy ons help, dankie dat jy goedheid oor ons is, ek bid vir elkeen wat my luister, dat hulle sal besef, hoe lief jy hulle het, en vir hulle omgee, dankie vir jy vrede, in jy naam, amen. Man, jy is a great blessing.